Ja, goeiemôre Suikerbosrand. Baie welkom mense, dit klink my as iemand wat bly is om my te sien. Hallo. Sy is en dit was vir my. Dankie Livie. En ek en oupa, sy dan vir hom ook gewaai, so ons is 'n goeie geselskap. Broers en susters, ek vinnig na die kerktyd kyk, so 'n paar sake wat ons moet aanspreek, minder sake omdat die vakansie nou eers klaar wil maak. Maar ek wil graag aan almal wat hierdie week verjaar sê, baie geluk met hulle verjaarsdag. Mag die Here gee dat dit vir hulle baie spesiale jaar sal wees. Ek sien die eise hou lyk my die hele week 'n familiefees. Hulle verjaar, oom Fritz en Tannie Martie sit hier voor hulle verjaar, Cindy daar agter, dit lyk my almal verjaar hierdie week. So kan ons net so vra, sal julle net laat weet watter dag gee, watter familie nou die koek, laat ons nou nie almal by die verkeerde plek opdaag nie, of laat ons die koek uitmis nie, dit sal dan sleg wees. Maar in elk geval, baie geluk met julle verjaarsdag, daar is nie suigstokkie modelle vandag nie, en dan op ons gebedslys, broers en susters, is daar vir versterking, Tannie Treina Greiling en Walda Kalitz, en Tannie Yvonne Barnard wat herstel na operasie, en dan Marieke Deetlifs wat thuis herstel nadat sy ook in die hospitaal 'n draai gemaak het. Dis die waarvan ons weet, vir die wat ons nie weet nie, kom ons hou hulle ook in ons gebede, en kom ons onthou om iewers te sê, Here, ons mensdom het U nodig, ons gemeente het U nodig, ons huisgesin het U nodig. Kom ons bid vir mekaar, soos wat kinders van die Here dit behoort te doen. Dan lyk dit vir my, dit is wat ek behoort te gesê het, en so kom ons word stil voor die Here. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is, alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie. Konings, heersers, magshebbers, gesagvoerders, alles is deur hom en vir hom geskep. Amen. Broers en susters, as ons 'n erediens begin deur te sê, Here, alles is deur U vir U, dan beteken dit dat ek en jy daarmee bely dat ek en jy vir God behoort te leef. Dat dit is waarvoor ons gemaak is. Mag die Here gee dat dit so sal wees. En as dit dan die bedoeling van jou hart is, dan kom die Here in sy woord en hy sê ek moet jou groet met sy seën, en daarom kind van God, rig jou gedagtes op die dinge wat daar bo is en nie op die dinge wat hier op die aarde is nie, want julle het gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Saam met Jesus het ons gesterf en daarom kan ons saam met hom lewe. Ons lofsang aan hierdie God wat ons so seën is loof God in die hoogste hemel, vonk 84, ons sing daarvan vers 1, 2 en 3.
Broers en susters, ek wil die woord van die Here volgende aan julle bring uit Psalm 37. Ons gaan daarvan die hele Psalm lees, maar voordat ons uit die woord van die Here lees, kom ons bid eers saam. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit, Heer, die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte, elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem, net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het is net geleen. Eintlik smag ek na u waters van rus. Lei my, Heer, vandag daarheen. Amen. Broers en susters, ek kon dit nie sing nie, want ek kan nie sing nie, maar ek dink ons verstaan waar dit vandaan kom. Mag die Here jou en my volgend lei, sodat ons op sy pad kan wees. Want op die ou einde is dit al wat regtig saak maak. Al hierdie ander dinge waarmee ons so moeg maak, so besig hou, soveel tyd en energie aan spandeer, is nie waaroor dit gaan nie. Mag die Here jou vanoggend kom haal en lei op sy pad. Ek lees vir julle die woorde van Dawid, Psalm 37, en ek lees dit uit die Nuwe Afrikaanse, of lankal nie meer so nie Afrikaanse vertaling. Die opskrif hier is, laat jou lewe aan die Here oor, van Dawid. Moet jou nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou, en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is, woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here, en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom, hy sal sorg. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, jou reg soos die helder lig van die middag. Daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoedige lewe van 'n skelm nie. Moenie kwaad word nie, laat staan die woede, moet jou nie ontstel nie, dit bring net ellende. Die skelm sal uitgeroei word, maar die wat hulle vertroue in die Here stel, sal in besit bly van die land. Nog 'n rukkie en daar sal geen goddelose meer wees nie. 'n Mens sal hom soek waar hy was, maar hy sal nie meer daar wees nie. Die wat nou verdruk word, sal die land besit en hulle verlustig in hulle welvaart. Die goddelose soek die ondergang van die regverdige en bedreig sy lewe. Die Here lag vir die goddeloses, want hy sien hulle dag kom. Die goddelose trek die swaard en span die boog om die hulpelose en die arme dood te maak, om die wat die regte pad loop te vermoor. Die goddeloses se swaarde sal hulle eie hart tref en hulle boë sal stikkend gebreek word. Die bietjie van die regverdige is beter as die rykdom van talle goddeloses, want die mag van die goddelose sal verbreek word, maar die Here sal die hulp wees van die regverdiges. Die Here sorg vir die lewe van die opregtes, en wat hulle besit, sal hulle behou solank hulle lewe. In tyd van nood sal hulle nie verlees staan nie, in tyd van gebrek sal hulle genoeg hê. Die goddelose sal ten gronde gaan, die vyande van die Here sal tot niet gaan, soos mooi weivelde wat in vlamme opgaan, so sal hulle verdwyn. Die goddelose leen en betaal nie terug nie, die regverdige kry jammer en help. Die wat deur die Here geseën word, sal die land besit, maar die wat deur hom vervloek is, sal uitgeroei word. Die Here bepaal die koers van die mens met wie se pad hy tevrede is, en hy ondersteun hom. As so iemand val, bly hy nie lê nie, want die Here help hom op. Ek was jonk en ek het oud geword, maar nooit het ek 'n regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Hy is altyd vrygewig, hy leen uit sonder rente, met sy nageslag sal dit goed gaan. Bly weg van die kwaad af en doen wat goed is, dan sal jy die land altyd bewoon, want die Here het die reg lief, en sy troue dienaars verlaat hy nie. Hulle sal altyd behoue bly, maar die nageslag van die goddelose sal uitgeroei word. Die regverdige sal die land besit en altyd daarin woon. Wat die regverdige praat, is wysheid. Wat hy sê, stem ooreen met die reg. Die openbaring van sy God is in sy hart. Sy koers is nie onseker nie.
Die goddelose lê die regverdige voor en soek 'n kans om hom dood te maak. Maar die Here los hom nie in die mag van die goddelose nie en laat nie toe dat hy veroordeel word as hy voor die regbank staan nie. Vertrou op die Here en bly op sy weë. Hy sal jou weer laat opstaan om die land te besit en jy sal die ondergang van die goddeloses aanskou. Ek het al gesien dat 'n slegte, roekelose mens geil opskiet soos 'n plant en toe ek weer verbykom was hy nie meer daar nie. Ek het hom gesoek en hy was nêrens nie. Maar let nou op die eerbare mens, kyk na die opregte. Die regskape man, vir hom is daar 'n toekoms. Die wat hulle teen die Here verset, word voor die voet uitgewis. Die toekoms van die goddeloses word afgesny, maar die regverdiges word deur die Here gered. Hy is hulle toevlug in 'n tyd van nood. Die Here help hulle en hy bevry hulle. Hy bevry hulle van die slegte mense en red hulle, want hulle skuil by hom. Ons toenaderingslied is lied 284, Laat Heer u vrede deur my vloei. Broers en susters, hoe sal iemand die Here al meer in ons kan sien? As ons Psalm, ekskuus tog, ek wil nou eers 'n bietjie hoes en nies. As ons Psalm 37 en baie ander psalms lees en ook die Nuwe Testament daarmee saam, as ons dit lees, dan kom ons agter dat hier word baie sterk gepraat oor twee maniere van lewe. Die woord van die Here kom en sê vir ons, daar is verskillende maniere van doen. En dan spesifiek hierso, as Dawid besig is om te skryf, dan sê hy, daar's die pad van die goddeloses of die kwaaddoeners, en hulle pad is 'n maklike en jy steur nie aan God nie, wat hy ook al sê, doen jy as jy lus het en doen jy nie as jy nie lus het nie, so eintlik besluit jy sommer net self. En dan is daar die ander pad, die een van die gelowiges of die regverdigers, en hulle steur hulle wel aan God. Met ander woorde, alles wat hulle doen word gemeet aan wat sê die Here hiervan, en nie hoe is dit gemaklik en hoe verkies ek dit en wat sal vir my werk nie. Dit gaan oor wat vra die Here. Nou die Psalm kom leer ons dat wysheid lê in 'n God-gesentreerde lewe. Wysheid is wanneer God die enigste en die belangrikste in jou lewe word. Nou sal jy ook onthou dat daar's iets anders wat dieselfde ding sê. Hulle vra vir Jesus, wat is die grootste gebod? En dan sê hy, jy moet die Here jou God lief hê, bo alles, met alles. Dis 'n baie moderne vertaling daarvan, maar dis waarop dit neerkom. Dis nie nuut nie, dis nie vreemd nie.
Hy sê om vreugde te vind, is om die Here bly te maak. Dis ware vreugde. Al hierdie ander goed wat ons bly maak is kortstondig. Al die goed waarvoor ons vreeslik hard werk en dinge bereik, medaljes en trofees en goede en geite, hoe lank hou jy aan om te dink, wow, dit was die grootste oomblik van my lewe. En dan onthou jy, dit was 'n oomblik. Die psalmdigter probeer vir ons sê, jy moet vreugde vind in God se teenwoordigheid. Maar wanneer jy in God se teenwoordigheid is, omdat hy jou sien, moet jy op 'n bepaalde manier lewe. Dit kan tog nie anders nie. As jy weet wie God is, kan jy tog nie voor hom lewe op 'n manier wat hom laat skaam kry vir sy kinders nie. My pa het 'n manier gehad om as my twee boeties wat baie stouter was as ek, my pa maar laat skaam kry, dan het hy hulle suspensies aan die brand geslaan as ons by die huis gekom het. Daai triek het gewerk in die ou dae. Kinders was ontwerp om dit te kan hanteer. Deesdae is dit blykbaar nie heeltemal meer nie. Maar dit was hoe dit was. Jy het nie die familie laat skaam kry nie. Jy het nie die naam weggegooi nie. En ek en jy met die naam van God, die familie van God, want ek en jy is tog sy kinders. Lewe jy sodat hy kan trots wees op ons? En net jy kan hierdie vraag antwoord. Ander kan dit ook antwoord, dit gaan net nie 'n verskil maak nie. Maar wat sê jy daarvan? Want wysheid lê in 'n God-gesentreerde lewe. Dit beteken om jou behoeftes aan hom bekend te maak en op sy gawes te vertrou. Ons het dit gelees. Want dan sal jy ervaar dat God se beloftes om in jou behoeftes te voorsien vervul sal word. Dan sal jy beleef dat wanneer jy waarlik kind van God word, dat God waarlik jou pa sal wees. Dat hy die een sal wees wat sal sorg. Aan die ander kant is dit dwaasheid om te probeer om God te vermy en om te ignoreer, om godloos te probeer lewe. Want die uiteinde van so lewe is gebrek en dood, want God laat so mens aan sy eie behoefte om niks met God te doen te hê nie oor. Hoor jy dit mooi? God kom by 'n punt waar hy vir jou sê, ek gee jou wat jy vra. As jy dan sonder my wil wees, leef dan sonder my. Kan 'n mens sonder God leef? Jesus het dit vir 'n oomblik gedoen, en hy wat God is, kon nie. Hy moes uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Terwyl hy dit nie gekies het nie. En ek en jy en mense om ons kies, elke dag, om te sê, Here, staan net bietjie op sy. Here, dis nou Saterdag, 3 uur, dit begin nou speeltyd raak, so miskien môreoggend, as ek weer surf is, dan kan U terugkom, maar tot dan, Here, asseblief, staan net op sy, want ek wil nie nou leef, soos U wil hê ek moet leef nie. Ek wil nou godloos wees. Ek wil nou 'n ander manier van doen hê. Is dit vir jou vreemd? Het jy het nog nooit gesien gebeur nie? Dit hoef nie altyd Saterdag te wees nie. Daar's mense wat die tyd uitkoop. Heeltyd speeltyd. My broer, my suster, dis die wêreld waarin ons lewe. En is duidelik dat hierdie woorde, hierdie psalm is nie gerig aan mense met wie dit goed gaan nie, nee. Hy skryf hierso aan mense wat dit nie maklik het in die wêreld nie. Die Here sê, ek verstaan dat dit moeilik is, ek weet dat dit moeilik is. Hulle lei onder skelms en skurke, vers 1, 7 en 9 sê dit, hulle te kampe met onregverdige beskuldigings, volgens vers 6, hulle lei onder verdrukking, volgens vers 7, hierdie ouens kry swaar, en tog sê Dawid vir hulle, julle moet op die Here vertrou. Die psalm waarsku ons, teen die grootste versoeking wat gelowiges seker kan beleef, en dit is om jou te vergelyk met ander, om te kyk en te sê, maar hulle het dit so maklik. Here, hoekom is dit so maklik vir die slegte ouens? Here, die kroeks het dit so maklik, en die cowboys kry swaar. En nou kom hierdie psalm en hy sê, wees maar versigtig daarvoor. Hy sê die wyse weg is om ten spyte van alles voort te gaan, om jou werk rustig te doen en die Here te vertrou. Dit staan in vers 3 en vers 4, soos ons het gelees het. Want dit is hy wat beloof dat hy jou die begeertes van jou hart sal gee. Miskien moet ons iets hier net verduidelik.
Baie van ons sê, Here, as U beloof dat U ons die begeertes van ons hart sal gee, dan dink ons, dit beteken daai grand vierwa wat ek wil hê, of daai grand huis iewers op 'n bult. Dit is wat ek gaan kry. Jy sien, as ek en jy ons lewe vir die Here gee, as ons vreugde in God vind, dan word wat lekker is, dit wat God wil hê. Dan word die grootste lekker vir ons om te sê, kyk hoe glimlag God oor wat ek doen. Ons wêreld het 'n ander idee oor lekker. Julle ken my siening, lekker is roomys. Die wêreld sê, nee, ander dinge moet lekker wees. Selfs godsdiens moet lekker wees. En godsdiens sal lekker wees as God besluit wat jy wil hê. As jy jou lewe inrig volgens wat God wil hê. Ek het nog min mense, ek het nog niemand op die tafel hoorslaan en sê, ek eis hierdie, want God sê dit nie. God sê hierdie is, ons sê, maar ek dink ek verdien hierdie. Dis 'n ander vorm van lekker. Wanneer God my bepaal, my wil bepaal, my lewe bepaal, dan sê ek, want hierdie is vir God lekker. En daarom is dit wat ek doen. Dit word gevaarlik as ons kyk en sê, maar ander ouens sê dit lekkerder. Wat is vir jou regtig die belangrikste, om God se wil te doen, of om 'n klomp ander mikpunte wat jy self opgestel het, bepaal het, te bereik? Dis die vraag, dit kan tog nie anders nie. Vir 'n Christen moet die vraag wees, maar hoe voel God oor waarmee jy besig is? Broers en susters, en ek het al wonderlike goeie mense gehoor sê, ja, ons gaan nie nou doen wat God sê nie. Of mense wat ons dink is wonderlik goed. Blykbaar is hulle dan nie. Jy sien, daarom kom ons by hierdie psalm en dan leer ons dat jy in stilte op die Here moet vertrou. Dat jy moet stil raak vir God. Dit beteken nie met stil bly as daar onreg is nie. Dit beteken dat lekker en goed word vir jou dit wat God wil hê. Want jy lewe binne sy wil is die bepalende. En wanneer dit vir God mooi en goed is, word dit vir jou mooi en goed. Dis hoe ons moet leef. En dan sê hy, en wanneer dit moeilik gaan, vertrou op God. Word stil voor hom. Paulus skryf aan Filippense 4 vers 6 en 7, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Hou God wag oor jou gedagtes, oor jou hart. Want dis wat dit beteken om oorgegee aan God te lewe. Dis wat dit beteken om jou vreugde in God te vind. Want dan sê hy, dan werk dinge uit. Dan sal die goed wat jy wil hê, omdat jy God se wil soek, dit sal vir jou gegee word. Hierdie psalm probeer ons leer, bring jou hart tot rus voor God, deur jou vreugde in hom te vind en hom te vertrou om jou behoeftes te vervul. Daar's 4 belangrike goed wat die psalmdigter vir ons wil uitlig, wat ek dink ons aan aandag moet gee. Die eerste boodskap is volhard, byt vas. Getrouheid kos altyd baie. Dit gaan vir iets van jou vra om getrou te wees aan die Here. Want baie van die goed wat die Here van ons vra, sê hierdie wêreld, en daai kan nie. Baie daarvan. Die psalmdigter beveel ons aan om te sê, ek doen wat die Here wil. Ek luister na God. Jy sien, die rede hoekom hy dit sê, is hy sê, goddeloosheid kos volgens hierdie psalm baie meer as wat dit kos om getrou te bly. Goddeloosheid kos baie, dan vers 13 sê die Here lag vir die goddelose. Hoekom? Hy sien hulle dag kom. Hy sal hulle nie ongestraf laat bly nie. My broer en my suster, hoor jy die waarskuwing in die woord van God? As jy godloos wil lewe, sal jy nie ongestraf bly nie. God sien jou dag kom. Verstaan jy dit? Ook en jy moet volhard. Volhard om die Here te dien, moenie van sy pad afdwaal nie. Volhard om te sê, maar dis die wil van die lewende God. Die tweede boodskap wat hy vir jou en my wil gee, is vertrou.
Hy sê die wyse weg is om jou werk rustig te doen en die Here te vertrou. Hy wat beloof dat hy jou die begeertes van jou hart sal gee, nadat hy jou hart oorgeneem het, sal hy vir jou dit gee wat hierdie nuwe hart wil hê. So lewe sluit in om die kwaad te vermy, want dis die weg van die goddeloosheid, en om die goeie te doen. Broers en susters, om God te dien is om iets te doen. Ek weet, ek het al die storie vertel, maar waar stories bly mos maar waar. Van die tannie wat vir haar kinders skryf, sy is nou in hierdie wonderlike nuwe gemeente, hulle karring nie met haar nie, sy kan sondagoggend instap en vir 'n uur lank stil sit, en luister, en dan gaan sy huis toe, en dan het sy klaar gekerk tot volgende Sondag. Ek dink dis 'n baie ou storie, die nuwe storie sal seker wees, ek skakel in, 9 uur Sondagoggend en teen 10 uur is dit klaar, en ek kan los 'n komment as ek lus het, of 'n duimpie as ek so voel, en dan is dit klaar. En dan is ek klaar Christen gewees, en dan is my kerklike verpligtinge klaar. Dis fantasties, ek hoor nou, maar dit is net 'n roemer, ek kon dit nog nie bevestig nie. Ek hoor dat daar nou 'n nuwe hel is, 'n nuwe afdeling in die hel gestig is, waar jy elke Sondagoggend vir 'n uur lank op 'n TV die hemel gaan sien. Fantasties, is dit nie? Dis vir ouens wat hulle lewe lank nie so geleef het nie, maar 'n uur lank TV gekyk het, of rekenaar gekyk het, of wat ook al. Is dit nie wonderlik hoe die Here vir ons voorsien nie? Vir ure week Christene is daar nou 'n oplossing, fantasties. Maar my broer en my suster, is nie vir my genoeg nie. As dit vir jou is, hier is jou kans. Maar dink jy regtig dis wat God wil hê? Dink jy regtig dis waarvoor God jou gemaak het met hierdie ongelooflike talente? Dien die Here. Hou vas aan hom. So spreek die Here. Jy sien, die buite dinge moet jou nie wegvat van God af nie. Ja, daar's baie goed verkeerd in hierdie wêreld, baie. Ek beloof jou, ek kan 'n paar by jou lysie bysit. En ek gaan saamstem met jou lysie waarskynlik. Maar as dit my wegvat van God af, word dit net erger. Dit word nie beter nie. Ek kan mos nou oor die wêreld sleg is ook sleg word. En dan? Wat dan? Ek kan mos almal terugkry vir wat hulle aan my gedoen het. En dan verseker dat ek 'n ewigheid het om met hulle te deel. Op 'n redelike warm spasie. Jy sien, al hierdie goed behoort te lei tot 'n dieper toewyding aan die Here. Dit behoort te lei tot 'n lewenstyl wat hy van ons vra. En dan kom die derde boodskap. Ons het nou gesê, jy moet volhard en jy moet vertrou. Dan kom daar 'n derde boodskap, en hierdie boodskap sê, kom tot rus. Raak kalm. Bring jou hart tot rus voor die Here. Want die Psalm waarsku teen emosies wat in jou opgewek sal word as jy jou lewe vergelyk met die goddeloses. En daarom sê hy, in stilte moet jy die Here vertrou. In stil wees en vertrou voor God. Ons moet nie kwaad en ontstel raak oor wat die goddelose het nie, en die oënskynlike voorspoed nie, want dit sal net ellende bring. Ons onthou weer eens wat Paulus gesê het in Filippense. Ek gaan dit nou nie weer lees nie. Raak rustig by God. Jy sien, wanneer hierdie wêreldse goed ons so oorweldig, dan maak ons hierdie planne, en dan sê ons, maar hierdie kan en hierdie moenie, want die mense sê, en hulle sê, en die wêreld sê, in plaas van om ons op ons knieë voor God neer te gaan en sê, Here, maar hierdie staan nie u wil. Help my om u wil te doen. Here, ek weet nie om u wil te doen nie, want dit lyk nie of dit kan werk nie. Maar Here, laat my u wil doen. Leer my, help my, lei my. Lei my vandag daarheen, Here, om u wil te kan doen. Die vierde boodskap uit hierdie gedeelte. Ek en jy moet volhard, ons moet vertrou. Ek en jy
moet tot rus kom by God. Hoekom kan ons dit doen? Want, boodskap nommer 4, God is besig met jou. Die belydenis van die psalmskrywer is dat die Here die koers bepaal van mense met wie se pad hy tevrede is en dat hy sulke mense ondersteun. En dis die ervaring wat Dawid gehad het. Dawid sê, dis hoe ek die Here ken, ek het dit gesien, ek het dit gevoel aan my lyf. Daar is so 'n tekenprentjie op Netflix, David, dit is Engels vir Dawid, en ek hou van tekenprentjies, miskien is dit toe ek nog 'n kinders is, en as ek groot is en selfwerk sal dit seker anders word, maar tot en met dan werk hierdie vir my. En dat is iets ongeloofliks in hierdie voorstelling van hierdie jong seun wat deur God geroep word en gesê word, maar jy het nou 'n werk. En dan sê hy, eintlik, Here, pas ek goed skape op, ek is regtig goed daarmee, en sê die Here, fantasties, my volk het 'n skaapwagter nodig. Dan sê Here, ek kan nie, ek sê eintlik belangrik nie, dan sê die Here, fantasties, ek het lankal nie meer belangrike mense nodig nie, ek het opregte mense nodig. Ek wil vandag vir jou sê, soos vir wat die Here vir Dawid sê, die Here wil jou gebruik, maar jy sê jou lewe vir hom moet gee, jou alles. 'n bietjie is net 'n bietjie te min. Alles is genoeg. Dawid skryf uit sy ervaring, hy skryf uit die waarneming van die ervarings van ander gelowiges. Hy sê, dit was nog altyd so. Die Here het gesorg vir hulle wat by sy wil bly. So die res moet maar self sien kom klaar, want hulle dan gekies om godloos te lewe. Mag die Here gee dat ek en jy nooit sal besluit om liewer ons eie plan te maak nie, want ons gaan bloei, verseker. Dis die woord van God. 'n hoogtepunt in hierdie psalm vir my, is dat Dawid verduidelik hoekom 'n mens, of die Here dit kan regkry om die pad van die regverdige te bepaal. Here, hoe kan jy my pad bepaal? Hoe doen jy dit? Dis God goed, nie mens goed nie. En dan kom hy in vers 31 en dan sê hy, die openbaring van sy God is in sy hart. Wat is die openbaring van ons God? Sy woord. Kom ons vertaal dit dan in minder Dawid taal en meer Dani taal. Die woord van die Here is in sy hart. En daarom is sy koers nie onseker nie. Die regverdige se pad loop soos wat die Here se woord dit in sy hart lê. Die begeertes van sy hart word bepaal deur die Here se woord wat in sy hart is. En dan maak 'n paar goed sin wat ek nooit verstaan het nie. Die oorspronklike Hebreërs wat ek nou nie hierso gaan verduidelik nie of gaan probeer namaak nie, sê eintlik die wet van sy God is in sy hart. Die wet van die Here. Wat is die wet in Dawid se tyd? Praat van die wet en die profete. Dis die Bybel. So Dawid sê doodgewoon, hierdie hart word oorgeneem deur God se wil en ons leer dit in sy woord. Hierdie hart word oorgeneem deur God se woord en daarom bepaal hy my pad. Broers en susters, ons kan nie genoeg klem lê op die sentrale rol wat God se woord speel in geestelike weerbaarheid en koersvastigheid van enige gelowige nie. God se wil, God se woord, God se wet, God se sorg. Laat enige een van dit uit en dan is jy op jou eie. Dan kyk ons hoe jou planne werk. Dan sien ons. Jy sien die rol van die Bybel is om God se kinders aan hom vas te bind. Veel moeite doen jy met sy woord. Broer moeite, ek praat nie van lees Psalm 23 terwyl jy op pad bed toe is, of sê hom sommer op, want jy ken hom daarom uit jou kop uit. Leef hom, sê hom op, is reg. Lees hom, is goed, maar leef dit.
Leef dan agter die herder aan. Want dis wat Psalm 37 sê. Leef dit, kies dit, wees dit. Ja, maar. Dis reg, maar jy maar sonder God. Want die maar maak dat ons godloos is. Jy sê, ek en jy kan God vertrou, selfs al is daar teenstand van die godlooses. Om die waarheid te sê, as die goddeloos is dit nie vir jou moeilik maak nie, moet jy wonder aan wie se kant is jy. Dis juist wanneer die goddeloos is, jy dit vir jou probeer moeilik maak, wat jy kan sê, maar die Here is by my. Die Here gee toekoms aan sy kinders. En hoe doen hy dit? Vers 38 sê dit, vers 37 sê hy gee toekoms vir sy kinders, vers 38 sê hoe hy dit doen, deur die toekoms van die goddelose af te sny. Jy sien, ons is geneig om net een kant van God se woord te hoor, nee. Die Here sal vir jou goed wees. Die Here sal hulle straf, wat nie lewe volgens sy wil nie. Dis die waarskuwing van hierdie Psalm en die res van die Bybel. Kan jy net ver genoeg lees. Die Here sê, ek laat nie met my speel nie. Ek het julle lief, maar ek laat nie met my speel nie. Moenie my naam gebruik om jou games te speel nie. Daar's twee paaie. Die een is die pad van die regverdige en die ander is die pad van die goddelose. My broer en suster, op watter pad loop jy? Jy kan nie op al twee loop nie. Ek en jy weet die wat lewe gooi sy stert kan dikwels vir ons. Ons voel dit aan ons lywe. Ons kan elkeen 'n lysie maak van hoe die lewe sy rug op ons gedraai het. En ja, dit maak ons nogal lekker dikbek. Dit ontstel ons. En verkeerd bly verkeerd, al doen almal dit. En reg bly reg, al doen niemand dit nie. Maar om jou siel te laat skade ly oor wat anders doen, dis doodgewoon dom. Dis dwaas. Moenie dat wat mense wil hê, en dat wat mense wil doen, en dat wat die wêreld se manier is, jou van God af weghou nie. Dis dwaas. Laat God se wil geskied. Laat sy woord jou hart kom volmaak. Hou vas aan God. Hierdie hele storie laat my dink aan Superman. Hierdie ou wat Clark Kent is, die ou met die bril en bietjie nerderig. En dan as daar groot moeilikheid is, dan stap hy in 'n telefoonhokkie in. Dit kan nie meer vandag werk nie. Seker sal hy nou in 'n selfoonshoppie instap, ek weet nie. Maar in elk geval, daar was telefoonhokkies daai tyd, en stap hy in die telefoonhokkie uit, en ruk sy klere van, en spring hy daar uit, en dan sy Superman. Jy sien, die probleem is, daar moet 'n verandering plaas. Clark Kent kon nie die wêreld red nie. Superman het 'n paar goed reg gekry. Jy sien, as 'n Christen moet ek en jy iewers in die tikkieboks instap. En ek en jy moet ontslae raak van hierdie goed van die wêreld, sodat ons daar kan uitstap as 'n kind van God. En dan moet dan met die duiwel hom. Maar dan laat God dinge gebeur. Ja, jou somme was reg gewees oor 'n paar goed wat die wêreld sê kan nie. Maar het jy by God gaan vra wat sê hy daarvan? Jy sien, broers en susters, ek en jy moet bid vir 'n tikkieboks oomblik. Vir 'n oomblik waarin ek en jy kan verander word, sodat ons superkinders van God kan wees. Sodat ons kan afgooi hierdie ou klere. Ek wonder of Openbaring wat oor die klere praat, geweet het van Superman wat kom. Klink nogal so. Hy sê, gooi af hierdie oues, ek gee jou nuwe klere, man. Ons maak dit beter. Ek gee wat jou hart begeer. Ek sê net vir jou wat jou hart moet begeer. En as jy sê ja, gee ek jou dit alles. Is die wil van God regtig vir jou die belangrikste ding wat daar is? Of sal ons daarna kyk, ons net gou 'n paar ander goed wat ons besig is? Hou vas aan God. My broer, my suster, hou baie styf vas aan God. Volhard, vertrou, kom tot rus in God, want hy is besig met sy kinders.
Ek bid vir jou, vir 'n tikkieboks oomblik. Ek bid vir jou vir 'n oomblik, wanneer jy besef dat om die Here se wil te doen, is die grootste vreugde in die lewe. Want as jy daar uitstap, gaan jy alles wees wat God wil hê jy moet wees. Gaan jy alles wil hê wat God wil hê jy moet wil hê. En gaan hy jou alles gee wat jou hart begeer. Mag jy jou vreugde in die Here vind. Amen. Kom ons bid saam. Laas nag het ek gedroom. En dit was 'n pragtige droom. Van 'n heilige stad, ongelooflik mooi, goed en regverdig. Daar was 'n tuin soos 'n ware paradys, vol bome en waterstrome. Ek het van vrede gedroom, van wêreldontwapening, van vergifnis, die omhelsing van almal in nood, 'n tyd sonder die dood. Laas nag het ek gedroom, 'n nare nagmerrie van onvergeefde sonde, 'n nagmerrie van landmyne en verminkte kinders, van armes verstote en ellende, van honger ontheemdes, van onbetreurde dooies, 'n nagmerrie van woede, rusie en oorlog. Toe ek wakker skrik, was U nog God, wat waak oor dag en nag, in oneindigende barmhartigheid. Ons kom na U toe, met ons mooiste drome en ons ergste nagmerries. Ons vra dat U helende genade ons grootste vrese sal vernietig, dat U goedertierenheid ons nagmerries sal verdryf en ons mooiste drome waar sal maak. Dankie dat U weer nuutheid bring oor alles wat oud en dood is in ons. Wees met ons, lei ons na U vrede en vertroosting. Amen. En broers en susters, voordat julle nou dink, as ek wat so mooi gedroom het, dit was Walter Bruggeman se droom. En hy het hom lank terug gedroom, maar ons droom saam met hom. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Here, U is vir ons goed. Meer as wat ons verdien. En Here, ons weet dat U in ons harte wil plaas. Dat ons bly moet wees om vir U te kan teruggee. Dis moeilik, Here. Dis moeilik om in hierdie wêreld, in hierdie tyd, met hierdie dinge wat om ons gebeur, bly te wees, omdat ons vir U moet gee. Maar dis U wil.
En as dit U wil is, Here, dan word dit die begeertes van ons hart. En dan sê U dat U vir ons die begeertes van ons harte sal gee as ons toegewy aan U lewe. Dankie daarom, Here, dat ons kan doen wat U van ons vra. Neem die offer wat U beveel het. Neem dit uit ons hande en beoordeel ons harte. En sien dan dat ons hiermee wil sê dankie, Here. Amen. Ons slotsang volgende is lied 492 vers 1 en vers 2. In U is vreugde. Kom ons sê vir Here dat ons hoor dat sy woord is, ons moet ons vreugde in hom vind. Kom ons sê vir hom, ons wil dit so doen, want ons wil hê dat hy ons harte vol moet maak van sy woord en van sy gees, sodat ons in hom vreugde kan vind. Ons ontvang die seën van die Here en kom ons gaan leef daarmee, want jy is nie per ongeluk hier nie. Kind van God, jy is nie per ongeluk hier nie. Waar jy ook al gaan, dis waar God jou stuur. Waar jy ook al is, God het jou daar geplaas. God het 'n plan met jou, presies daar waar jy is. Jesus Christus leef in jou en hy werk in en deur jou, daar waar jy is. Glo dit, leef dit. In die liefde van God die Vader en die genade van Jesus Christus ons Verlosser, deur die krag van die Heilige Gees, ons trooster. Amen.
Amen.